Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 12 van 9 tot 15 September. Die oproep om staande te bly. Ons gee 'n teksvers wat ons in Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Dit lees: Eindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en 11. Ek lees weer. Uiteindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Efesiërs 6 vers 10 en vers 11. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Vader asseblief dat U ons insig sal gee in die woord, dat ons sal verstaan wat U vir ons wil sê. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ai, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandagse les. Ek wil net weer herinner asseblief, druk die duimpje op knoppie, sodat ons hierdie kan deel met soveel as moontlik mense. Druk ook die deel knoppie en deel het met die mense op die sosiale media, die van die wat op die WhatsApp audio groep luister, gaan kyk na die inligting van hierdie groep, daar is 'n skakel wat jy kan deel met jy vriende op WhatsApp ook. Ek wil ook het baie dankie sê vir elkeen wat 'n financiële bydrae maak, ons kry so 300-400 rand a maand in, sê baie baie dankie, as die Here jy geseen het, en is vir jy moontlik, sal jy ons ook asseblief financieel ondersteun, ons wifi alleen is omtrent 600 rand a maand, so ons sal regtig die ondersteuning baie baie waardeer. Kom ons gaan na vandagse les toe. Ons is vandag by Dinsdag 12 September, die groot stryd soos Paulus dit in sy briewe beskryf. Dan vra die les hier, so ons moet kyk na Romeine 3 vers 11 tot 14, 1 Tessalonisense 5 vers 6 tot 8, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. En dan vra hulle, hoe vergelyk hierdie verse met Efesiërs 6 vers 10 tot 20? Hoekom dink jy gebruik Paulus hierdie type beeldspraak? Nou, Efesiërs 6 vers 10 tot 20 is die wapenrusting van God. Maar net om ons geheue te verfris, kom ons lees dit net eers. Efesiërs 6 vers 10 tot 20, lees. Eindelijk, my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas jy lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan jy voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jy al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God. Terwyl jy met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sodat die woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek een gesant is in kettings, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Nou moet ons kyk hierdie volgende verse. Watter beeldspraak word ook daar gebruik, wat vergelyk kan word met hierdie in Efesiërs 6 vers 10 tot 20? En die eerste een is Romeine 13 vers 11 tot 14. Dit lees, en dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is, om in die slaap wakker te word, want die saligheid is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Die nag het ver gevorder, en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê, en die wapens van die lig aangord. Daar is dieselfde beeldspraak. Laat ons welvoeglik wandel soos in die dag, nie in brasserij en dronkenskap, nie in ontug en ongebondenheid, nie in twis en nydigheid nie, maar beklee julle met die Here Jesus Christus, hy is weer een beklee, en maak geen voorsorg
vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Kom ons kyk nou na 1 Tessalonisense 5 vers 6 tot 8. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Want die wat slaap, slaap in die nag, en die wat dronk word, is in die nag dronk. Maar laat ons wat van die dag is, nugter wees, met die borswapen gaan van geloof aan, en as helm die hoop op die saligheid. Weereens sien ons daai selfde beeldspraak. En dan 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6, hy is nie so opvallend nie, kom ons kyk. 2 Korintiërs 10 vanaf vers 3, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons stryd nie volgens die vlees nie. So wat het hier sê is, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Vers 4, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem door die gehoorsaamheid aan Christus en ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te bestraf wanneer jylle gehoorsaamheid volkome is. So weer eens sien ons hier die simboliek van dit is 'n geestelike stryd, ook wat ons vind in Efesiërs 6, 10 tot 20. So hier sien ons wat Paulus dan hierdie militêre taal en beeldspraak gebruik en die gelowiges roep om voorbeeldige krygsmanne te wees. Efesiërs 6 vers 10 tot 20 is wel die langste en meest geconcentreerde gebruik om hierdie militêre beeldspraak te gebruik vir die stryd tussen goed en kwaad. En ons sien dat ook in die res van die boek Efesiërs, ons gaan nou ook daarna kyk, is hierdie militêre taal een van die hoofmaniere hoe hy die evangelie verhaal uitbeeld. In hierdie kosmiese oorlog lei Christus die krygsmanne van die lig, die kinders van God, ons, na daai groot dag van oorwinning. Romeine 16 vers 20 sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle allemaal. Amen. Kyk ook 1 Korintiërs 15 vers 54 tot 58 en 2 Tessalonisense 2 vers 8. Uit Paulus' gebruike van hierdie militêre simboliek sal ons agterkom dat hy hierdie stryd tussen goed en kwaad baie goed verstaan. Dis 'n lang uitgerekte kosmiese oorlog, maar ons het gekom aan die einde in die finale konfrontasie in die dag waarin ons vandag leef. Paulus gebruik hierdie tema van hierdie kosmiese oorlog gereeld in die boek Efesiërs. En Efesiërs 6 vers 10 tot 20, die wapenrusting van God, is basies soos 'n samenvatting van wat hy reeds in die boek genoem het. Kyk gerus na Efesiërs 1 vers 18 tot 23, hoofstuk 3 vers 16 vers 20, Efesiërs 2 vers 1 tot by vers 10, Efesiërs 3 vers 10, Efesiërs 4 vers 7 tot 11 en Efesiërs 4 vers 20 tot 24. Wanneer ons geroep word om God se volle wapenrusting aan te trek, is ons goed voorbereid om die sentrale rol van die kosmiese stryd te verstaan, maar ons moet ook vashou aan die versekering van ons deelname in Christus se uiteindelike oorwinning. Die oorwinning is verseker, solank ons in Christus bly. Die vraag aan die einde van die dag: hoe het jy persoonlik nie net die werklikheid van hierdie kosmiese stryd ondervind nie, maar ook die oorwinning wat ons vir ons in Jesus kan toeëien? Hoekom is Jesus se oorwinning so fundamenteel vir ons hoop en ondervinding? Nou, hierdie eerste vraag lees: hoe het jy persoonlik nie net die werklikheid van hierdie kosmiese stryd ondervind nie? Nou, almal van ons het hierdie werklikheid van hierdie stryd ondervind. As u dit nog nie ondervind het nie, draai bietjie die regte ding doen, draai die verkeerde ding in jou lewe te los, jy sal baie gou agterkom, daar is 'n groot stryd aan die gang. Die tweede deel van hierdie vraag: maar ook die oorwinning wat ons vir ons in Jesus kan toeëien. En dit is my gebed en ek hoop dat u die oorwinning in Christus al ervaar het in u lewe. Die Heer het my al soveel oorwinnings gegee. Ek het nog 'n baie lang pad om te gaan, maar ek kan dit getuig van hoe die Here wat vir my
vir myself onmoontlik was om te oorwin, wat die Here my die oorwinning oorgegee het. En ek wil vra deel 'n getuienis met ons asseblief hier in die kommentaar gedeelte in iets wat die Here vir u oorwinning oorgegee het, iets wat u kan deel met ons allemaal, sodat ons versterk kan word. Asseblief, baie dankie. Nou die laaste gedeelte van hierdie vraag, of die laaste vraag lees. Hoe is Jesus se oorwinning so fundamenteel vir ons hoop en ondervinding? Ja, dink net as Jesus nie oorwin het nie. Waar sou ons gewees het? Ons sou aan onsself oorgelaat gewees het. En kom ons onthou wat sê die Bybel oor die mense hart. Dit sê hierso in Jeremia 17 vers 9. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Paulus het hierdie so goed verstaan en ervaar. Hy skryf in Romeine 7 vers 24. Ek, elendige mens, wie sal my verlos van die lichaam van hierdie dood? Maar dank die Vader, hy het die antwoord geken. Vers 25. Ek dank God, deur Jesus Christus, onse Here. Daar is ons antwoord. Ons moet aan Jesus vashou. Sonder Jesus se oorwinning beteken ons oorwinnings niks. Ons oorwinnings is net mislukkings om ons net verder in die bose in te bring. Maar deur Jesus Christus kan ons verlos word van hierdie liggaam van die dood. Prys God, kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir Jesus se oorwinning oor sonde en oor die dood. Jesus se verheerliking op die troon, wat ons nou ook in staat stel om die oorwinning te behaal. Help ons Heer asseblief om dageliks ingeskakeld te wees met ons heiland, dat ons dageliks die krygskleere sal aantrek en ons leier sal volg in sy voetspore in die stryd. Dankie Vader, die oorwinning is reeds behaal en ons is op pad naar hy laaste konflik wanneer die vijand 'n finale slag gaan ontvang wat 'n einde gaan maak aan sonde en die dood. Ons loof en ons prys en ons kan nie wag vir daai dag nie. Here, seën ons asseblief in die res van vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saams ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.